Hier so baie mense sê, nee man, jy mag nie oordeel nie. Jy weet hoe val hulle ons aan. Jy mag nie oordeel nie. Nou hoor wat sê die woord vandag. Hoor wat die Here op my hart druk. Jy vir mense wat so praat. Ek vermaan, verstaan jy, dit is my werk. Ek moet vermaan, dit is waarvoor God my opgeroep het. Ek vermaan, dit is my werk, my salwing, my roeping, my bediening wat ek van God af ontvang het. Om vir my te sê ek oordeel is net so goed jy sê God oordeel, want ek praat direk uit die Bybel uit. Ja, op dieselfde manier wat ek ander oordeel, sal ek ook geoordeel word. Dit is hoekom dit so kritiek en belangrik is om goeie vrugte te dra, om 'n goeie voorbeeld vir ander mense te wees wat nog nie tot inkeer gekom het nie. You must walk the talk. Jy kan nie swaai en draai aan God se Bybel nie. Jy kan nie compromise aan God se opdragte en bepalinge nie. God is 'n God van orde, wette, reëls en gehoorsaamheid. Hy is nie 'n God van wanorde, wetteloosheid, disrespek en ongehoorsaamheid nie. Hoor die woord van die Here. God gee vir julle weer 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13. In die vorige brief het ek aan julle geskryf om nie met mense om te gaan wat in onsedelikheid leef nie. Daarmee het ek glad nie die onsedelikes of die geldgieriges, bedrieërs of die afgodsdienaar van hierdie wêreld bedoel nie. Want om hulle te vermy sou julle uit die wêreld moes pad gee. Wat ek geskryf het was dat julle nie moet omgaan met iemand wat homself 'n gelowige noem, wat onsedelik of geldgierig of 'n afgodsdienaar of 'n kwaadprater of 'n dronkaard of 'n bedrieër is nie. Met so iemand moet julle nie eers saam eet nie. Per slot van rekening is dit nie vir my om oor mense buite die gemeente te oordeel nie. God sal oor hulle oordeel. Maar julle moet oor julle eie mense oordeel. Verwyder die slegte mense onder julle uit. Doen jouself 'n guns, gaan lees sommer 1 Korintiërs 5 vers 1 tot 6 hierna. Dan gaan sien jy hoe Paulus 'n persoon wat kamekastige gelowige is, wat van sy ma, wat as man en vrou saam met sy stiefma geleef het, hoe het hy hom oorgegee in die mag van Satan, hom woestynwêreld toe gestuur. Gaan kyk daar so 1 Korintiërs 5 vers 1 tot 6, jy sal jou antwoord in die Bybel kry. Dan gee die Here 2 Timoteus 3, 4 en 5. Hulle sal eerder liefde vir genot hê as liefde vir God. Hulle sal nog die uiterlike skyn van godsdiens hê, maar die krag van die godsdiens sal hulle nie ken nie. Wat sê die woord? Wat doen jy met hierdie mense? Bly weg van sulke mense af. Jy sien die skeiding kom hard en duidelik in die woord van God. 1 Timoteus 5:20. Die wat verkeerde dinge doen, moet jy openlik bestraf, sodat die ander ook afgeskrik kan word. Jy sien die Bybel doen die praatwerk. Ek lees net daaruit. Jesegiel 3 18 tot 21. Wanneer ek vir 'n goddelose sê hy gaan sterwe en jy waarsku hom nie, jy praat nie en jy waarsku nie die goddelose teen sy bose optrede om hom so in die lewe te hou nie, dan sal hy deur sy sonde sterwe, maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku en hy bekeer hom nie van sy goddeloosheid nie, van sy bose optrede nie, sal hy deur sy sonde sterf, maar jy sal jou eie lewe behou. En wanneer iemand wat tot dusver reg gelewe het, die regte lewe laat vaar, so hy val terug in die wêreld in en onreg doen, en ek bring hom tot 'n val, sal hy sterwe. Omdat jy hom nie gewaarsku het nie, sal hy deur sy sonde sterf en sal die goeie dinge wat hy gedoen het nie onthou word nie. Maar ek sal van jou rekenskap eis vir sy dood. As jy hom waarsku om nie te sondig nie, en hy sondig nie, sal hy bly lewe omdat hy hom laat waarsku het, en jy sal jou eie lewe bou. Verstaan jy hoekom praat 'n mens? Alright, dit is baie maklik, baie gemaklik van Satan om ons stil te maak. Sê jy oordeel, jy mag nie oordeel. Jy weet hulle het altyd iets te sê oor 'n Christen kind van God. Veral die wat geroep is om 'n bedieningswerk vir die Here te doen. Dan gee die Here ook Jeremia 1:17. Maak klaar, staan op, sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. So as God vir jou opdrag gee, na wie gaan jy luister? Na mens of na God? Na wie luister jy? So my werk is om te praat of mense luister of nie. Verstaan jy, vir die dag wanneer jy voor die Here staan, die Here sê maar, as jy voor die Here staan en sê, Here, maar ek het nie geweet, gaan die Here sê, nee. Soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wil nie geluister het nie. Verstaan jy? So, hierdie werk kom met 'n absolute prys. Verstaan jy? Daar, iemand moet dit doen. Verstaan jy? Dit is, nou, Hoor baie baie mooi wat die Here hier vir julle gee, die waarskuwings oor sonde. Verstaan, hierdie goed sal jy min in die kerk hoor, want vir hulle gaan alles oor glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. Nou hoor nou hierdie skrifte wat ek vir jou gaan lees. Dan sit jy nou maar self 1 + 1 by mekaar. Dan kan jy nou jouself vir jou sien, hoekom sê ek dis 'n halwe waarheid wat verkondig, 'n leuen uit die put van die hel uit, want you must walk the talk, jy moet vrugte kan dra van iemand wat die Heilige Gees in hom het. Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Hierdie is nou as jy opsetlik gaan bly sondig. Alright, so hulle gaan op. Hulle gaan aan met hulle sondes. Na hulle gehoor het dis verkeerd, gaan hulle aan. Hulle tart God uit. Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het. Hierdie is Hebreërs 10 vers 26 tot 31. Wanneer ons opsetlik bly sondig, nadat ons die kennis van die waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstander van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie, hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf dink julle sal hy kry wat die Seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is geminnig het en die Gees van genade beledig het? Ons weet tog wie is hy wat gesê, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld, en verder die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. Hoor hier die volgende skrifte, Hebreërs 6, 4 tot 6. Wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gade ontvang het en deel gekry het aan die Heilige Gees, dis wanneer jy tot bekering gekom het, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het, dis wanneer jy gawes van die Heilige Gees ontvang, en dan nogtans afvallig geword, so jy val weer terug in die wêreld in, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self kruisig hulle immer weer die Seun van God en maak hulle hom in die openbaar tot 'n bespotting. Alright, so jy bring die Here se naam in oneer. As jy sê jy is 'n Christen, en jy het bevryding, jy het die waarheid ontvang, jy gaan weer terug en jy gaan lewe weer sondes, dan maak jy 'n bespotting van die Here Jesus Christus. Selfde skrif wat dieselfde op dit neerkom, 2 Petrus 2, 20 tot 22. Mense wat van die besmettinge van die wêreld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, dis wanneer jy tot bekering kom, en wat weer daarin vasgevang en daardeur oorweldig word, is aan die einde slegter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het, as hulle die wil van God nie leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het, en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat aan hulle oorgedra is. Van hulle is die spreekwoorde waar 'n hond gaan terug na sy braaksel toe, en 'n vark wat gewas is gaan rol weer in die modder. Dis absoluut waarheid. Ek het kennis, ek het wysheid, ek het ondervinding van wat hierdie skrif my leer. Galasië 5 vers 19 tot 21. Hoor hierso. Die praktyke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdiens, towery, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skering, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al hierdie dergelike dinge. Hoor hierso. Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het. Wie hom aan sulke dinge skuldig maak, sal nie die koninkryk van God as erfenis verkry nie. Hard en duidelik in die woord. Kan jy sien hoekom 1 + 1 nie by mekaar? Glo net in Jesus Christus, jy gaan hemel toe. Maar hoeveel van ons medebroers en susters sit in die kerke wat besig is met hierdie tipe sondes, waar die woord openlik sê, jy sal die erfenis, jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Kom ons gaan aan. Kyk na die skrifte wat die Here vir julle gee. 1 Korintiërs 6 vers 9 en 10. Of weet julle nie dat mense wat onreg doen, geen deel sal kry aan die koninkryk van God nie? Moenie julle self mislei nie. Geen onsedelikes of afgodsdienaars of egbreekers of mense wat homoseksualiteit beoefen of diewe of geldgieriges of dronkaards of kwaadpraters of bedrieërs sal deel kry aan die koninkryk van God nie. Hard en duidelik. So wat is die pad vorentoe? Bekeer, draai weg van hierdie sondes af, gaan soek die aangesig van die Here op. 1 Korintiërs 6 vers 18 tot 20. Julle moet niks Julle moet niks met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef julle nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle het die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang, en julle behoort nie aan julleself, julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggame verheerlik. Alright, baie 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 belangrik. Kolossense 3:5 en 6 gee die Here vir julle. Daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Die gees is sterk, waak en bid, want die gees is sterk, maar die vlees is swak. Die vlees is van hierdie wêreld, hy word weer stof. Hoor weer, daarom moet julle die aardse dinge doodmaak wat nog deel van julle lewe is. Onsedelikheid, onreinheid, wellus, slegte begeertes en gierigheid wat afgoderry is. Deur sulke dinge kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is, hard en duidelik. 1 Petrus 4 vers 3 en 4. In die verlede toe julle nog heidene was, sondaar was, ongelowiges, goddeloses was, is julle lewe lank genoeg beheer deur julle heidense begeertes, verstaan jy, goddelose begeertes, losbandigheid, wellus, dronkenskap, swelg en drinkpartye en afskuwelike afgoderry. Nou vind die heidene dit vreemd dat julle nie langer met hulle stroom van losbandigheid saamgaan nie, en hulle beswadder julle. Dis hoekom die wêreld jou so haat, want jy is nie meer deel van die wêreld nie, want jy lewe nie meer soos hulle nie. Jy keer nie meer goed wat hulle doen nie, en jy ken jou God, jy weet wat heilig is, verstaan wat God lewe in en om jou. 1 Timoteus 1 vers 8 tot 10. Gee die Here vir julle, luister mooi, ek is amper klaar. Ons weet dat die wet goed is, as 'n mens dit op die regte manier gebruik. 'n Mens moet onthou dat die wet nie vir wetsgehoorsame bedoel is nie, maar vir mense wat hulle nie aan die wet en orde steur nie, goddeloos is en sondaars, mense sonder eerbied vir wat heilig en gewyd is, die wat vader of moeder doodmaak, moordenaars, ontugtiges, mense wat homoseksualiteit beoefen, ontvoerders, leenaars, die wat meineed pleeg of enigiets anders doen wat met die gesonde leer in stryd is. Hierdie woorde, hierdie skrifte praat klipsteen hard. Ek lees dit net vir julle. Dis die Bybel wat die praatwerk doen. Efesiërs 5 vers 3 tot 5. Soos dit gelowiges betaam, moet daar van ontug, onsedelikheid in enige vorm of gierigheid onder julle selfs geen sprake wees nie. Growwe, ligsinnige of vuil praatjies pas nie by julle nie. Nee, dank aan God pas by julle. Dit moet julle goed besef. Iemand wat ontug pleeg, onsedelik lewe of 'n gierig aard is, want gierigheid is afgoderry, het nie deel aan die koninkryk van Christus en van God nie. Dis hoekom die woord sê, as jy 'n vriend van die wêreld wil wees, wie 'n vriend van die wêreld wil wees, wys daarmee dat hy 'n vyand van God is. Jy kry nie genoeg nie. Dit is soos 'n verslawing, soos 'n begeerte wat jy moet bevredig, want jy kry nie genoeg nie. Ek sê altyd vir mense, die dag wanneer jy kan omdraai, voor God val op jou knieë en sê, Here, baie dankie, ek het alles, ek het niks meer nodig nie. Daai dag begin jy volwaardig lewe, met alle respek. Kom ons gaan aan. Efesiërs 5:18 gee die Here vir julle, moet julle nie aan drank te buite gaan nie. Daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, dat die Gees julle vervul. Dan baie belangrik wat die Here, 'n geestelike betekenis en manifestasies van hierdie skrif is so belangrik. Kyk dit geestelik. Hier praat die woord van bevryding. As jy verlos en vrygemaak word en jy geval weer terug in daai sonde, dis alles geestelik. Hoor baie mooi. Matteus 12:43 tot 45. Wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreek op soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na my huis waaruit ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste, nog slegter as hy self, en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so 'n mens slegter daaraan toe as aan die begin. So sal dit ook gaan met die slegte mense van vandag. So as jy die egte suiwer woord ontvang het, En jy het sonneblys en jy het bevryding gedoen en na 3 maande of na 'n jaar of 2 jaar of 5 jaar besluit jy, ag bogger dit, ek het nie nou tyd vir die nonsens nie, ek gaan nou maar aan in die wêreld. En jy gaan byvoorbeeld met 'n sonde aan so Sabbatdag ontheiliging of homoseksualiteit, dan kom hierdie skrif in plek waar die demoon terugkom en 7 slegter saam met hom terugbring. Op die einde van die dag is jy slegter daaraan toe as aan die begin. So sal dit gaan met die slegte mense van vandag. So as jy draai, moet jy ordentlik draai. Jy moet wyse besluit. Dit is 'n groot besluit om te draai en te sê, ek dien die Here met my hele hart, my hele siel, my hele verstand, met al my krag. Ek sterf vir myself, want die woord sê as jy jouself nie kan verloon nie, kan jy Jesus Christus nie volg nie. As enigiets vir jou belangriker as Jesus Christus is, kan jy hom nie volg nie. Baie belangrik. Kom ons gaan aan. Die Here gee ook vir julle Openbaring 21 vers 5 tot 8. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut. En daarna sê hy, skryf hierdie woorde op, want hulle is betroubaar en waar. Verder sê hy vir my, dit het klaar gebeur. Ek is die Alfa en Omega, die begin en die einde. Aan elkeen wat dors het, sal ek te drinke gee uit die fontein met die water van die lewe verniet. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry. En ek sal sy God wees en hy sal my seun wees. Maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandig is, moordenaars en onsedelik is, bedrieërs en afgodsdienaars en al die leenaars, hulle lot is die poel wat met die vuur en swaal brand. Dit is die tweede dood. So as jy vandag voor my sit en jy luister na hierdie leerstelling en jy het mense doodgeskiet in oorlog, of jy is 'n vrou wat 'n abortus gehad het, of jy is vir een of ander persoon se moord verantwoordelik, wil ek vandag vir jou sê, dis tyd om terug te draai na die Here toe, dis tyd om te bekeer. Want hierdie woord is hard en duidelik. As jy 'n moordenaar is, wanneer jy 'n moordenaar is, jy 'n medemens, 'n naaste, 'n gesalfde, 'n skepingswerk van God doodmaak. Ons weet wie die ware vyand is, Satan en sy bose magte. So baie belangrik, my raad aan jou is om te bekeer, die sonde na die Here toe te bring. Enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. Baie belangrik. So jy gaan moet bekeer, terugdraai na die Here toe. Dis my raad aan jou. Galasiërs 5:13. Julle broers, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Alright, moet nooit Jesus Christus se genade gebruik as 'n lisensiekaart vir jou om in sondes te volhard, om te sondes te lewe nie. Jy gaan absoluut, jy gaan definitief in 'n gat val, jy gaan oor toue val, jy gaan jou vinger baie, baie sleg verbrand op die einde van die dag. Galasiërs 6, 7 en 8, moenie julleself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur die dood en die verderf oes. Dis wanneer jy in sondes lewe of bly lewe of volhard. Maar wie op die akker van die Gees saai, sal van die Gees die ewige lewe oes. Alright, so jy moet wegdraai, verstaan jy, jy moet kan wegdraai van die vlees, verstaan jy, moet die wil en die wee van Jesus Christus kan volg, en dat die Heilige Gees jou lei in waarheid. Johannes 3:36, hoor hierso. Wie die Seun glo, het die ewige lewe. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Alright, so moenie net dink omdat jy glo in Jesus Christus, nou gaan ons hemel toe nie. Nee. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Jy moet draai van die sonde, jy moet wegdraai, jy moet breek van die sonde, jy moet 'n voorbeeld vir ander mense kan word, 'n rolmodel vir ander mense, en dit begin by Jesus Christus, dit begin by opregte bekering, om tot volle inkeer te kom, weg te draai van die sonde, te sê, Here, ek is jammer, sondebelydens te doen, bevryding kan ontvang, sodat jy siel, gees, vlees, verstand en hart verlos en vry kan kom van die geestelike gevangenskap waarin jy vasgevang is, as ons ook kyk na Jesaja 42 vers 7, Lukas 4, 18, 19 en Jesaja 61 vers 1 tot 3. Daar sal jy lees van die geestelike gevangenskap waarin soveel Christene en selfs geestelike leiers vasgevang is, definitief. As ons kyk na bekeer, die Bybel is hard en duidelik om te bekeer, hard en duidelik, en daar is soveel voorbeelde in die Bybel, maar ek gee vandag 6 vir jou. Ek het 6 wat die Here op my hart gedruk het, wat ek vandag vir jou gee. Die eerste een is Sagaria 1 vers 3 en 4. Drink hy koppie koffie, drink hy koppie tee, maak toe jou oë, ek is amper klaar. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade. Maar hulle was ongehoorsaam, hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Spreuke 28:13. Wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wagte wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. 'n Kragskrif in die woord van God. Al die lof en eer kom die Here toe. Markus 1:4 en 5. So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Kyk wat doen hy. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Wat het gebeur? Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het hulle daar gedoen? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Sondebelydenis, alles deel skriftuurlik van die woord van God. Selfs bevryding ook. Een voorbeeld van bevryding is die besetene van Gadara, wat Jesus Christus die boosheid uit die besetene van Gadara uitgedryf het. En op die einde van die dag was daai man normaal, net soos ek en jy normaal is. En dis seker die grootste voorbeeld in die Bybel van bevryding, die besetene van Gadara. Kom ons gaan aan. 2 Petrus 3:9 gee die Here vir julle. Die Here stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie. Al dink party mense so, nee. Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Dis die hart van Jesus. Dis die hart van ons almagtige Vader. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan. 1 Johannes 1:9. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons en ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Dis absoluut die waarheid. Jakobus 5:15-16. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So, wat sê hierdie skrif? Wat sê die woord? As ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes en vergewe word van al ons sondes. God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees. Mag sy perfekte wil en plan in ieder en elk van ons geskied. In Jesus Christus se naam. Die woord sê, gaan dan uit en sondig nie meer nie. Johannes 5:14. Later kry Jesus hom in die tempel en sê vir hom, kyk, jy is nou gesond, moet nou nie meer sonde doen nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Nog 'n skrif, Johannes 8:11. Niemand nie, Here, sê sy. Toe sê Jesus, ek doen dit ook nie. Gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. Vader, ek kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek prys en ek loof en ek eer U vir die absolute eer en voorreg om hierdie produk vandag op die tafel te kan sit. Here, dis my gebed. Ek kan al die wysheid van Salomo hê, maar Here, U is die God wat die verstand open vir die mens om die skrif te verstaan. En dis my gebed dat die saad wat gesaai is, dat U beheer sal vat van elke saadkorrel en dit soos vuur oor hierdie land, oor hierdie wêreld sal versprei. En daar waar dit in die harte van mense val vandag, dat U daai saad sal behoed, bewaar en beskerm, kunsmis en water sal gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. My gebed is dat U hulle sal honger maak, dat U hulle die begeerte in die hart sal gee om in te delf oor dit wat vandag op die tafel gesit word. Ek bid vir elke geestelike leier wat heel moontlik mislei en verlei is. Ek bid vir die wat geestelik blind en doof gemaak is. Ek bid vir die wat dwaalleer verkondig. Ek bid vir die wat vashou aan 'n genade leerstelling waar sondeblyns en bevryding nie deel van hulle leer is nie, wat hulle mense mislei en verlei en op die einde van die dag deel van die probleem is. Die woord sê as een blinde ander blinde lei, val altwee in die gat, en dis absoluut die waarheid. Maar ek is nie hier om met stokke te slaan nie, ek is nie hier om met klippe te gooi nie. Ek is hier om die woord te bring wat U op my hart bring. Hoekom, Here? Want as ek op hulle trap, as ek op die Christen, op 'n kerke trap, trap ek op die hele liggaam van Christus. Die woord sê as een lei, lei almal saam. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. Maar hier is 'n waarheid wat U op my hart kom druk het en dit moet geopenbaar word. Here, al roep die klippe dit uit. Ek moet dit openbaar. U het dit vir my gegee. En as ek nie praat nie, verpletter U my voor hulle. En ek bid vandag net, Here, ek het dit geopenbaar en ek bid dat U beheer sal vat oor hierdie saadkorrels en dat U in die gees van die harte van elke geestelike leier, dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, elke geestelike instansie, dominasie, sinode, dat U in hulle harte hierdie woord sal bring, dat hulle sal delf, dat hulle sal grou. En ja, Here, laat U hulle hart ontvanklik sal maak om geestelik en vleeslik na hierdie skrifte te kyk en dit te verstaan. Daar's 'n geestelike wêreld waar alles oor duisternis en lig gaan, maar daar's 'n vreeslike wêreld waar alles oor sonde en oor genade en liefde gaan. En ons moet kan verstaan, ons moet kan reg onderskei, ons moet die Bybel reg kan opbreek en al hoe ons dit kan doen, as ons na die stem van die Heilige Gees luister. Sondebelyse bevryding is kritiek en baie belangrik. Satan hou partytjie, Here. Dis hoekom ons vir jare en vir jare vashou aan hierdie tipe leerstellings. Jare en jare kom daar kerke by, wit, bruin en swart in ons land, in dorpe en stede. Maar op die einde van die dag, as ons vandag op Tafelberg staan en ons kyk na Suid-Afrika, Here, kan ons die Heilige Gees in hierdie land sien nie? Dis donker, dis boos, dis goddeloos. Ons mense is geestelik siek. Ons land val uitmekaar uit en dit moet die rooi ligte wees. Dit moet die waarskuwing, dit moet die begeertes in ons hart vir ons stel om te sê nee, nee, nee. Iewers te kom 1 + 1 nie by mekaar uit nie. Here, ek is nie hier om met stokke en klippe te slaan nie. Ek is nie hier om te vermaak nie. Ek is nie hier om iemand se naam sleg te maak nie. Ek is hier om vandag 'n positiewe verskil te bring. En ek bid, Here, dat U perfekte wil sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander mens of hemelliggaam se wil nie. Ek bid, Here, dat U naam sal verheerlik word deur hierdie leerstelling. Dat U verheerlik sal word en laat ons sal terugbeweeg, sal bekeer, sal kyk na die swakhede en foute in ons mondering, in ons leerstellings, en laat ons verantwoordelikheid sal vat en sê, weet julle wat? Die Here het vandag in my gees en my hart met my gepraat. Al is ek 'n dominee, al is ek 'n pastoor, al is ek 'n leier van 'n sinode, ek vat vandag verantwoordelikheid. En as ek verkeerd is, is ek verkeerd. En wat moet ons doen as medegelowiges? Ons moet mekaar kan vergewe, selfs 70 maal 7, soos die woord van God ons leer. Maar op die einde van die dag moet ons stil wees en moet die Heilige Gees die praatwerk doen. Here, dis net U en U alleen wat ons as 'n eenheid kan verenig. 1 Korintiërs 1:10 sê die woord, ons moet eensgesind wees. Daar moenie verdeeldheid tussen ons wees nie. My gebed is dat U in die gees en die harte van elke geestelike leier wat, hoe kan ek sê, Here, wat geseënd is om met skape te werk, om geseënd te wees om 'n herder van skape te wees, wat namens U praat en optree, dat U hulle wekroep, hulle gebede tot U in verband van hierdie leerstelling sal aanhoor. En dat U hulle nie net sal vergewe nie, Here, maar hulle sal vorm en maak soos U hulle wil hê, alles tot lof en eer van U koninkryk. Ek dank en ek eer en ek prys U. Here, hierdie is nie wysheid wat ek uitgesnyf het in die lug uit nie. Dit is 10 jaar se ondervinding in die geesteswêreld wat U my uitgestuur het na dorpe en stede toe, na soveel mense toe, wat ons met die vyand gewerk het vir wie en wat hy werklik is, geestelik, maar ook wat U aan my geopenbaar het, wat sonde is en wat nie sonde is, en hoe die wette en gebooie 'n absolute rol, 'n kragtige fondament, riglyn en basis in elke siel wat in Jesus Christus glo, elke mens op hierdie aarde, 'n rol in hulle lewens speel. Here, vat U beheer. Ek is net die boodskapper, net die instrument, niks wat ek sê, niks wat ek doen, is uit myself, dis alles net genade van bo af. En ek weet U is vandag verheerlik. Ek pleit dit en ek bid dit vir genade, vir barmhartigheid. Die woord sê U is ryk aan barmhartigheid, grote genade, niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. As U vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Dankie dat U altyd my gebede verhoor. Die woord sê U verhoor hierdie gebed van 'n sonde, U verhoor die gebed van 'n regverdige. En ek steek my hand op vandag en ek bid dat U perfekte wil en plan sal geskied in ieder en elk se harte wat vandag na hierdie leerstelling luister. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie vir almal wat geluister het. Dankie vir die voorreg om hierdie woord te breek. Dankie vir getroue ondersteuning. Dis absoluut kosbaar, goud werd in my lewe. Ek waardeer dit in Jesus Christus. 'n Mooi en geseënde dag. Mag die shalom vrede van ons almagtige God oor jou lewe spoel. En doen huiswerk, krap, maak op jou Bybel, krap, soek allereers die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. Nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ken hom in al jou weë En hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. Ek eer die Here vir die voorreg. Mooi dag vir almal.